Ja, as ek rots klim, dan is dit soos 'n snaakse manier om dit te beskryf, maar mens vergeet half van al jou probleme, kan ek maar sê. En daai adrenalien vat jou half oor. So as jy daar bo kom en jy moet nou spring na nog 'n klip toe, dan begin man 'n bietjie stres, maar ek dink dis wat dit so lekker maak. Lekker, Ladysmith! Ladysmith was named after Sir Harry Smith's Spanish-born wife. I'm afraid I won't be able to pronounce her whole name, but her first name was Juana, and she was very popular amongst the Dutch population in the Cape Colony, and that's why they asked her if they could name the town after her. Ladysmith has also been referred to as the Lady of the Klein Karoo, referring to its beauty, perhaps, in the feminine concept of a lady. Ek moet nog erg sê, die beste ding in hierdie gebied is die mense, almal ken mekaar en daar moet gegroet word. Ons ry baie keer in 'n bakkie met iemand vreemd of van buite af rond, dan stel hulle langs my en dan groet jy die een wat van voor af kom en dan vra hy vir jou maar wie's dit en dan sê nee, maar jy weet nie, maar ek meen dit is die tipe gesindheid en wat hier so in hierdie Calitzdorpies is, so wat obviously geld kan koop hier. As an agricultural community, there is a distinct honesty in the lives and the livelihood that is required to survive here. Dis baie liefde, Ladysmith. Toe ons die eerste keer hier gekom het, 12 jaar terug, toe is die woorde aan ons, die mense gesê, jy huil 2 keer as jy Ladysmith toe kom. Die eerste keer, dan wonder jy, wat maak jy hier? Maar dan, die tweede keer wat jy gaan huil is as jy hier wil trek, want dan wil jy nie trek nie. Nee, verseker, ek dink die boere vir die meeste van die klein dorpies speel 'n groot deel in die dorp, rondom werkskeping ensovoorts, maar ek dink nie net die boerdery of die plaas op sy eie nie, maar dit wat die verwerkingsfabrieke en goeders wat in die dorp is, wat ook werkskep en die dorp in die gang hou. Ek dink vir Ladysmith, die 2 kaasfabrieke wat hier so is absolute lewensaar. Met die wynkelder by, vir wat werkskeping aanbetref en wat die dorp aan die gang hou. Ja, ek dink vir enige boer wat nou met die elemente te doen het ons almal uitdagings. So uitdagings is daar baie, maar ek wil sê die premie om hier te bly en deel te wees van hierdie plase en hierdie valleie en om 'n gesin hier te kan hê en kinders hier groot te maak en hierdie leefstyl te kan hê is absoluut die moeite werd. The mountains in Ladysmith, if I could paraphrase Melody, why do you climb them? Because they're there. And they are so awesome and intimidating. Actually, apart from just having the highest peak, we've got 5 of the 8 highest peaks in the Western Cape within 15 kilos of Ladysmith.
Ek dink dit is 'n baie lekker gebied, veral as jy so wil uitgaan, bergklim, Towerkop klim. En veral die grot wat op Towerkop is daar wat jy aan kan bly, soos 10 mense kan daarin bly. So ek dink dis 'n lekker manier om saam met jou vriende uit te kom en ja, so. Wat eie is aan Ladysmith is die wonderlike berge wat ons sien. En vreemdelinge wat hier kom, eerste wat hulle oplet is Towerkop en dit is die diamant van Ladysmith gewees. Well, what goes through one's mind in the mountains is just an appreciation, a sense of awe of how small I actually am, just compared to these mountains and to nature itself. The beauty and the majesty just overwhelms one, and it's so nice to just sit and you can almost hear nothing except your own heartbeat, and it's just so peaceful. En dit was die eerste ding as ons uit die Kaap uitkom, as ons van die skool afkom en die bus kom oor die brug, dan sien die eerste vir Towerkop en dan weet jy, nou is ek tuis, nou is ek in Ladies. Ja, ek dink afgesien van die beeldskoonheid van die area, is die ander sukses dan natuurlik die mense en die gasvryheid wat ou hier beleef. En ek dink dit het gemaak dat in ons geval het ons besef dat toe ons hier gekom het, dat jy net in boerdery alleen met die elemente en die afgeleentheid van ons area, moes ons ander maniere ook kry om by te dra tot die myntjie van ons inkomste. Wat jy nog moet weet van die plek is, hy gaan definitief 'n paar uitdagings aan jou kant toe gooi, seker. Ek meen dit is nie 'n maklike plekkie. Baie mense kom hier aan en dink jy gaan nou met duisende veeboer op hierdie veld. Ons het nie die beste veld nie, ons het nie noodwendig die beste grond nie. Ons het meeste van die tyd nie genoeg water vir wat ons doen nie. Maar hy het sy uitdagings goed, maar soos ek sê, dis 'n baie lekker plek en verseker plek wat ek wil bly. In ons vallei is daar 12 plekke wat jy by kan bly, net in hierdie klein valleitjie, maar dis en elkeen bied iets anderste. En wat ook lekker is dan, is om saam met hulle te werk. Dat as ons 'n troue het, kan ons oral volmaak en as hulle weer iets aanbied, stuur hulle mense vir ons, want ons het elkeen iets unieks wat ons aanbied binne in die vallei. This area has been inhabited for probably thousands of years by indigenous people. It's evidenced today by the number of rock art paintings that you can see. For me personally, the mountains make this region special, and we're situated in the middle of 3 biomes. So we have the succulent Karoo, the Renosterveld and the mountain fynbos. Die beste tyd van die dag is vir my, so vroegoggend op te staan. Gaan staan so 'n bietjie op my stoep, en dan skou so 'n bietjie die wêreld rondom my. En ek voel die lieflike atmosfeer en die koel windjie wat so oor my waai. Jo, ek sal sê dis 'n baie rustige gebied dis 'n baie lekker gebied om in groot te word, veral ek wat op 'n plaas bly, baie bevoordeel daaroor. Maar ek sal sê selfs in die dorp is baie rustig. Daar's baie goed eintlik wat aangaan. Maar as mense net deurry, kyk hulle heeltemal deur Ladysmith, soos hulle ry net verby, maar as jy een keer stop en agterkom soos die mense wat hier is en goeters, sal ek sê dis 'n baie mooi dorp om in groot te word en te bly en bietjie tyd te spandeer. So ja. One piece of advice I would give someone visiting Ladysmith is don't rush through. You need time to explore, to discover all the things, and you will be amazed at the variety of things you can do here. Not just mountain related stuff. You can cycle, you can do other activities. So it's well worth taking your time. The Klein Karoo is not just a place, it's a special feeling. And if you discover it, you know you're meant to come back. Dis die Klein Karoo se gasvryheid wat die plek so spesiaal maak. Die ligging teen die berg is 'n prentjie. Ons sê altyd vir die mense, ons is al so halfpad al in die hemel.
een van die goed wat vir my seker spesiaal is van die Klein Karoo en van Ladysmith is verseker ja, as jy net vir 'n oomblik stil raak en net luister. Ja, en dit presies wat ons nou gehoor het, is net niks. Tannies hou nie baie daarvan nie, want hulle moet George toe ry vir meeste van hulle inkopies, maar dit is verseker baie spesiaal en iets om net stil te raak en af te skakel van die res van die wêreld. En ja, soos dit kan om op jou telefoon kyk, as al geen opvangs wees nie, so dit is verseker ook 'n pluspunt.